Wil jy jou eie baas wees en wil jy aanlyn geldjies maak, maar jy wil nie koop en verkoop hierdie goed ek mens by Shein op TikTok en ek weet nie waar alles koop nie. Ek gaan jou stap vir stap my besigheid basies gee op 'n goue spikkenbord. Ek dink nie ek is genoeg om die hele Suid-Afrika by te kom nie. Ek is vir 9 jaar 'n entrepreneur wat I'm self-made. Van die begin tot die einde het ek alles wat ek weet self geleer en ek het 'n sukses, 'n vleiende sukses gemaak van my besigheid. Ek het 'n hart om nou, nuwe seisoen wat ek nou ingaan, om vrouens te bemagtig om hulle eie geld te maak. Om vir jou alles te leer wat ek geleer het. Om jou al die tools te gee vir bemarking, om jou al die tools te gee vir designing, om jou al die tools te gee vir creating your own products, reg? Stap vir stap, alles wat ek weet, gaan ek vir jou gee. En ek gaan dit bekostigbaar maak. So jy, om in te koop in hierdie idee in, reg, het jy R3.500 nodig. Jy het R3.500 nodig en ek gaan jou alles leer wat ek ken. Elke liewe ding wat ek het, gaan ek jou leer. Al my kennis gaan ek vir jou oordra van bemarking. Hoe ek my account gegroei het so vinnig tot by 100 000 followers. Hoe jy kan bemark, hoe jy jouself, hoe jy mense kan help, hoe jy ander vrouens kan help. En vir elke liewe vrou wat opteken, sal ek, beloof ek jou, gaan ek jou help. Van die begin tot die einde en daardeur en tot na daarna sal ek vir jou bystand gee. Ek gaan vir julle alles gee wat ek weet. Ek gaan vir julle presies leer hoe om kursusse te create. Ek gaan vir julle leer hoe om e-boeke te maak. Ek gaan vir julle leer hoe om te konnekteer met regtige mense wat genuine hart het vir ander vrouens wat ook jou sal help. Ek gaan vir jou die plek se name gee en die nommers gee waar die resellers koop. Okay? Ek gaan vir jou alles gee wat ek het sodat jy finansiëel onafhanklik kan wees van enigiemand. Ek is moeg daarvoor om te sien hoe baie mammas sukkel in Suid-Afrika omdat hulle een nie hulle volle onderhoud kry nie of twee net eenvoudig hulle gat afwerk en net nie klaar, hulle kom net nie uit met hulle geld nie. Dis nie jou skuld en jy is nie lui nie. Dis net die stelsel is in sy glory in en as ons nie vir mekaar nou gaan opstaan nie, dan gaan dit nie werk nie. So. Dis die prys. Laat weet my as jy belangstel, los jou nommer in die comments. Ek of Annemie gaan jou kontak en ons gaan hierdie ding maak werk.